Goeiedag, dit is Laurentia de Kok wat praat en ek lees vir julle vanoggend 'n stuk uit Jakobus 1 weer. Dit is asof die Here nou sommer net bietjie met my praat oor Jakobus 1. En ons lees dan van vers 2 af. Wanneer julle in allerhande beproevings beland, moet julle eintlik baie bly wees. Nou hierdie is nogal nie, dis 'n weird opdrag. Hoe is 'n mens bly as 'n mens deur moeilike goed gaan? Ek onthou die tyd toe my ma nog geleef het en my pa dood is en my ma sit op die bed en sy lees hierdie skrif en sy vra Here, hoe is dit moontlik vir my om bly te wees nou net waar my man oorlede is en nou sê U vir my hier in die woord ek moet bly wees. En dit is nogal 'n uitdaging dink ek om hierdie skrif te verstaan, maar wat die Here eintlik sê dat wanneer 'n mens op Hom gefokus is en wanneer 'n mens se geloof op Hom gerig is, dan is 'n mens bly ten spyte van jou omstandighede, want dit is asof jy God vertrou vir die groter prentjie in jou lewe. So hy sê dan, julle weet mos, wanneer 'n mens se geloof 'n toets deurstaan het, veroorsaak dit dat jy kan volhard. So as geen mens wat eintlik vir jou kan vertel dat as hulle deur 'n moeilike ding gegaan het nie, dat hulle nie geestelik verryk is en dat hulle eintlik soveel goed geleer het. So wanneer ons eintlik deur moeilike goed gaan, dan kom die Here en hy leer vir ons 'n klomp dinge. Hy maak ons baie keer vry van goed, los van goed. En hy leer ons, ek onthou toe my dogtertjie oop hartoperasies gehad het, moes ek leer om op die water te loop. Ek moes leer om my oë op God gerig te hou ten spyte van die storms om my. En dit en ek daai het die Here vir ons bevoeld geleer om te gaan staan op skrif Johannes 11 vers 4, waar ons moes verklaar het, en as jy 'n siek persoon het, kan jy ook hierdie skrif verklaar, ons verklaar dit oor mense, en dit is Johannes 11 vers 4, hierdie siekte sal nie uit die dood uitloop nie, maar die openbaring van sy wonderbaarlike mag, sodat die seun van God daardeur vreelik sal word. Nou wat ook baie keer gebeur, is ons bid, en 'n persoon word nie gesond, en die persoon gaan dalk dood, maar mens onthou, ons leef met 'n ewigheidsperspektief. So wanneer jy dan gebid het vir daai persoon om gesond te word, dan is die persoon gesond, hulle is net gesond in die hemel, en jy gaan hulle weer eendag sien. So God het jou gebede verhoor, maar net nie altyd op die manier wat ons graag sou wil nie. Natuurlik het ek ook gebid dat die Here ons kind moet gesond maak sonder operasies, maar dit was nie God se pad nie, want hoekom? Hy het ons in die hospitaal gebruik, want daar was mense wat ons ook in die hospitaal nodig gehad het. So wanneer ons deur moeilike goed gaan, moet ons altyd net gaan kyk en vra, maar Here, waar is U? Want die Here is daar. Hy sal jou nooit verlaat nie. Hy is altyd by jou. Hy hou jou hand vas. Hy gaan eintlik saam met jou deur moeilike goeders. En onthou, as ek werk verskriklik baie met mense wat deur seksuele trauma gegaan het, en dis verskriklik belangrik dat ek vandag vir jou wil sê, dis nie jou skuld nie. Die vyand kom met leuns. As jy gaan kyk in Genesis 1, dan het Eva die appel geëet en die slang het haar laat sleg voel. Vader het gekom en haar toegemaak met velle van die eerste diere wat hy doodgemaak het, en dis natuurlik die heenwysing na die kruis, dat Jesus vir ons kom sterf het vir ons sondes. Maar wat baie keer gebeur is ook dat as vrouens deur seksuele trauma gaan, dan voel hulle baie keer na die tyd vuil. En een van die vrouens, ek het mos al vir julle verduidelik, 'n mens kan vir God ruik. En een vrou het al die Bride of Christ olie geruik in so 'n trauma. En dis my asof God net vir jou wil kom sê, hy kyk na jou en jy is nie vir hom vuil nie. Jy is skoon en hy is lief vir jou. En jy was nie alleen nie, hy het saam met jou gehuil. Want onthou, as God alle slegte goed in ons lewens moet stop, baie mense vra, hoekom stop God nie goed nie? Hoekom keer hy nie goed nie? Maar as hy die slegte goed moet stop, moet hy die goeie goed ook stop. Want onthou, liefde is om vir mense die vryheid van keuse te gee. En die hartseer is dat nie alle mense kies om aan hom gehoorsaam te wees nie. So as mense nie gehoorsaam is aan God nie, dan maak hulle mekaar seer. Maar onthou, as die oomblik wat God begin beheer vat oor alles en alle mense, dan gee hy nie meer vir ons die vryheid van keuse nie. So ongelukkig, omdat hy vir ons die vryheid van keuse gegee het, kies mense verkeerd. En daarom maak mense mekaar seer. Maar dit beteken nie dat God nie daar was nie. Dit beteken nie dat hy jou kom troos het nie. Hy is altyd by jou en hy sal jou nooit verlaat nie. Hebreërs 13 vers 5. So die Here sê dan verder in vers 4. Julle moet egter end uit volhard,
So moenie dat die vijand vir jou kom en met een klomp leens vir jou kom vertel en vir jou sê, dit is God wat die slechte goed oor jou laat bring nie. Want dit is een leen van die vijand. God is goed en hy wil hê dit moet met jou goed gaan. Hy sê, en dan sal jylle jylle levensdoel bereik en geestelik gezond wees en jy sal niks kort kom nie. Nou, hierdie getuienis kan ek ook vir julle gee, van waar die Here baie keer dinge vir ons toelaat, zodat ons kan leren hoe die leven werk. Dan kom een mens op een punt wat jy agterkom, maar jou vreugde vind jy in die Here en nie om winkels te gaan nie, nie in kos nie, nie in mense nie. Jou vreugde vind jy regtig net in die teenwoordigheid van God. En as jy op daai punt kom wat jy besef, maar dis net die Here wat vir jou kan gee wat jy oral gaan soek het, dan is dit asof jy besef, maar eintlik kort jy niks nie. Jy kort net om in sy teenwoordigheid te wees en om te beleef. So dan versê hy in vers 5, en dis ons teksvers vir vandag, die kernvers. Vra dan vir God, as jy nie kan agterkom wat hy wil hê jy moet doen nie. So, die Here wil hê ons met 'n verhouding met hom hê. Hy wil hê ons met hom vra. Hy wil hê ons moet vir hom vra vir rigting en verleiding. En hoe gaan jy weet dit kom van God af? Ek sê altyd, as jy vrede in jou hart oor 'n ding het, dan is dit God. As jy nie vrede het nie, is dit of 'n wag, dit kan dalk later gebeur, maar nie nou nie, of dis 'n nee. En ons kry baie teksverse in die woord, so die woord gee ook vir ons antwoorde, en dan gebruik die Here ook die wysheid van mense, dat die mens ook vir mense kan vra, maar onthou, die gees van God is 'n gees van eenheid. So as dit van God afkom, dan sal daar eenheid wees, en onthou die Here skinder nie. So baie keer gaan die Here eers vir jou diep, diep in jou hart die gedagtes plaas van wat jy moet doen, en eintlik weet ons, maar dis baie keer asof ons dit van iemand anders af wil hoor. Ons wil 'n bevestiging van iemand anders af hê. En dis reg, as jy vir mede gelowiges vra om saam met jou te bid en saam met jou te hoor, sal daar 'n gees van eenheid wees. En as iemand nie met jou saamstem nie, gaan bid weer tot daar eenheid is, want baie keer stop die Here 'n proses sodat dit nie die regte tyd is nie. Ek het al ek is bietjie versigtig vir profesie, want my persoonlikheid doen nie goed met 'n profesie nie. In die verlede, so as iemand oor my ding profeteer, dan wil ek hardloop en die goed gaan regmaak en dinge moet gebeur. En toe en dan gebeur die goed nie soos wat ek wil nie, en toe kom ek agter maar ek moet wag op die Here. Want as ek verby die Here hardloop, loop hy rustig op sy tyd totdat hy dan weer by my aangekom het. En dan kan ons twee weer saam hardloop. So ek het geleer om nie by die Here verby te hardloop nie, maar agter hom aan te loop en te wag dat hy die dinge vir my wys en dat hy die goed vir my laat doen terwyl ek net gehoorsaam is. So ja, mens leer baie. Dan verder in vers 5, hy sal eenvoudig daardie wysheid vir jou gee. Hoor jy? Die Here se hart is om vir jou sy wysheid te gee en jou nie te verwyd omdat jy vra nie. Ek het al mense gehad wat vir my kom sê het, maar hulle dink hulle is bietjie benoud om by die Here te hoor, want ek dink hulle is bang die Here raak moeg vir hulle. Daar's geen, maar geen manier wat God vir jou moeg kan word nie. Jy onthou, jy sy kind. 'N ouer, gesonde ouer raak nie moeg vir hulle kinders as hulle vir hulle goed kom vra nie. En al is daar 'n ouer wat moeg raak, God raak nie moeg nie. So moenie die fout maak dat as jy gebroke ouers gehad het as kind, te dink God is so nie. God is volmaak. Hy is 'n liefdevolle Vader. Hy kom wys sy liefde deur Jesus se kruisdood. Hy het sy enigste seun vir ons gaan gegee sodat ons, as ons glo, die ewige lewe kan hê. So hy sê dan, hy sal jou nie verwyd as jy vra nie, maar as 'n mens bid, moet jy die vertroue hê dat God jou sal antwoord. So dit is ook belangrik dat jy moet en jy moet weet God wil jou antwoord. Hy kan jou antwoord en hy sal vir jou antwoord. So mag jy dan in hierdie tyd weet wanneer God met jou praat. Ek sê altyd jy sal God se gedagtes in jou gedagtes hoor. As God vir my en vir jou gemaak het, dan het hy ons gemaak om sy stem beter te hoor as enigiemand anders se stem. So van kleins af het jy eintlik al hierdie gut feeling, hierdie sesde sintuig. Nou, hierdie sesde sintuig volgens my is nie 'n sesde sintuig nie. Dis eintlik maar net die stem van die Heilige Gees wat jy moet vertrou. Daai sagte stemmetjie, daai rustige stemmetjie, daai stemmetjie wat vir jou sê wat is reg en verkeerd. Die stemmetjie wat vir jou sê moenie nou dit doen nie, gaan doen dit. So jou gehoorsaamheid
aan sy stem sal maak dat jy sy seën en sy blessings ervaar. So ek bid weer, en so dis ook 'n opdrag van Vader, dat ek hierdie skrif met julle moet deel. So ek lees weer vir julle Numeri 6 vers 24. Julle gaan dit later al uit julle kop uit ken as julle gereeld my boodskappe luister. So ek verklaar dan Numeri 6 vers 24 oor jou. Die Here sal vir jou goed wees. Die Here sal vir jou sorg. Die Here sal jou raak sien. Onthou, hy sien jou raak. Hy weet wat jou omstandighede. Hy sal vir jou sy liefde gee. Ons moet net dit gaan soek. Jy sal God se liefde op soveel verskillende maniere sien. Jy kan dit sien in die natuur. Partykeer sal jy sit en jy sal net 'n duifie hoor. Jy sal 'n reënboog sien. Partykeer 'n vriendin van my wat kosbaar is, die Here praat met haar deur ladybirds. Ek het 'n ander vriendin wat die Here met haar praat deur vere. Oral waar sy beweeg, sien sy 'n veertjie en sy weet die Here laat haar weet, dink aan haar en weet van haar. Dan verklaar ek oor die Here sal vir jou goedgesind wees, dat hy sy guns en sy seën oor jou sal uitstort en dat die Here vir jou sy voorspoed en sy seën sal gee. En ek bid hierdie seëngebed oor jou uit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag. Totsiens. O, en jy kan hierdie aanstuur as jy wil. Blessings vir julle. Bye.